Goeiemôre. Groet in Jesus naam. En ek wil vir u vir vanoggend sê, Jesus verstaan waardeur jy gaan. Ek lees hier in Hebreërs 4 vers 15 die volgende. Hy sê, want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee het nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Geliefdes, Jesus Christus sit aan die regterhand van die Vader en hy weet presies waardeur jy gaan. Hy het begrip daarvoor. Nou, wanneer mense deur pyn en lyding en ernstige en moeilike situasies, omstandighede gaan, sê ons baie keer vir so 'n persoon, ek voel jou pyn, ek verstaan waardeur jy gaan, maar is nie regtig moontlik om presies te kan voel wat 'n ander een voel nie. Ek weet sommige mense is meer empaties as ander en hulle sal meer nouer saam voel. Maar geliefdes, dit wil ek jou verseker, Jesus Christus weet presies hoe jy voel. Al voel jou man of jou vrou nie presies die pyn en die lyding en die ongemak waardeur jy tans gaan nie, Jesus verstaan dit. En ek het goeie nuus vir u. Hy verstaan dit net nie. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy kan jou situasie met die Vader deel en die Vader vra om jou te help. Dis die tipe God. Dis my God. Dis hom wat ek wil dien. Hierdie een wat met my swakhede medelee het en met jou swakhede medelee het. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U medelee het met ons situasie, dat U presies weet wat aangaan in my huishouding, dat U presies weet wat aangaan in my hart, my pyn, my lyding verstaan. En elke man en vrou wat hierna kyk, sy pyn en lyding verstaan, sy situasie verstaan, die wroeginge verstaan waardeur mense gaan. Dankie dat U bewus is daarvan en dankie dat U met die Vader daaroor praat. Ons eer U. Amen.